Amen, kom ons prys Jesus. Ja, dis kom ons hier is vanmôre. Kom ons sluit net ons oë. Heilige Gees, ek dank U dat U is hier teenwoordig. Here Jesus, U is hier teenwoordig. En Here, die woord sê vir ons, Here, waar 2 of meer in U naam vergader, daar is U in ons midde. Here Jesus, U is hier vanmôre, Here Jesus, en Here, dit gaan vanmôre net oor U. Here, nie net vanmôre nie, maar elke liewe dag, elke liewe oomblik, alles wat ons doen, oral, alles in ons lewens, Here, gaan net oor U. En Here, soos Pastor Jenny ook vanoggend gesê het, Here, sonder U kan ons niks doen nie, Here. Sonder U is ons niks nie, Here Jesus. Here, ons het U so nodig in ons lewens, en ons besef nie altyd hoe nodig ons U het nie, Here Jesus, totdat ons partykeer in 'n krisis is, of totdat ons partykeer in 'n moeilike plek is in ons lewens. Maar dankie, Here, dat ons vanmôre die voorreg het, Here, om te weet dat U is met ons, Here, in elke seisoen van ons lewens. Here, as ons op die berge van die lewe is, as ons in die dale van die lewe is U met ons. En U begewe ons nooit nie, U verlaat ons nooit nie. En Here, U is hierso vanmôre, en ek dank U vir dit wat U doen in elke persoon se lewe wat hier is vanmôre, Here. Selfs in hierdie oomblik, Here. Selfs in hier waar ons nou net bid, Here Jesus, en Here, waar ons net, Here, in U teenwoordigheid is, Here. Dank ek U, Here, dat U kan in mense se harte en lewens doen wat geen woord wat ek kan spreek of geen mens kan doen nie. En dit is ook my gebed vanmôre, Here, dat elkeen wat hier is, Here, nou in hierdie oomblik, Here, dankie dat U hulle ook aanraak, Here, met U krag en met U salwing, Here. Dankie dat U hulle aanraak, Here, met U krag en U salwing. Here, soos Pastor Jenny ook gesê het, elkeen wat hier is, Here, U ken hulle behoeftes. Here, U ken hulle uitdagings, Here, U ken, Here, die dinge wat hulle besig is om deur te gaan elke dag in hulle lewens, Here. Here, U weet, Here, die stryd wat, Here, van hulle geveg het, Here, net om vanmôre hier te wees, Here. Here, die stryd wat hulle veg partykeer, Here, waar niemand eers van weet nie, Here, die trane op hulle bed, Here Jesus, Here, die uitreik na U toe, Here, selfs die uitroep na U toe partykeer, Here, in desperaatheid, Here, waar mense uitroep en sê, Here, ek het U nodig, help my. En Here, dankie dat in daai oomblikke, Here, is U naby. Is U naby, en Here, U is nou in hierdie oomblik, is U naby, Here. En Here, U raak hulle harte aan, U raak hulle lewe aan, en Here, U sê vir hulle vanmôre, Here, dat ek is genoeg. Ek is genoeg, dit maak nie saak wat jy deurgaan vanmôre nie, ek is genoeg. Ek is genoeg vir jou, ek is genoeg vir jou storm, ek is genoeg vir jou stryd, ek is genoeg vir jou finansiële, die probleem wat in jou lewe is, ek is genoeg vir die ding wat jy probeer vasbind in jou lewe, ek is genoeg, want ek is die redder, ek is die verlosser, ek is die een wat jou kan vrymaak en jou kan red en wat al hierdie goeders in jou lewe kan doen, want ek is Jesus Christus, die Seun van God. En ek dank U, Here, dat U al hierdie dinge is vir elkeen vanmôre, Here. En Here, dat U doen in iemand se lewe vandag net wat hulle nodig het, Here, want U is God. En ons loof en ons prys en ons eer en ons aanbid en ons dankie vir dit wat U doen in ons lewens en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. So ek wil net vanmôre voordat ek begin wil ek net ek sê altyd dankie vir my geestelike ouers, Pastor Michael en Pastor Karin en Pastor Jenny. Sy's ook 'n geestelike ma vir my. Ek ken haar so lank soos wat ek vir Jesus ken, so lank ken ek haar. En ek ken nie baie mense wat so lief is vir Jesus soos sy. Ek onthou, dis die eerste ding wat ek van haar gesien het, is haar liefde vir Jesus. Die stories wat sy altyd vertel het, en dat ek nie sê stories nie, die ervarings wat sy gehad het met Jesus, dit is wat my altyd getrek het om Jesus beter te ken en om nader aan hom te kom. En ek het altyd, dit was my begeerte gewees om Jesus te ken soos sy vir Jesus ken. En ek weet, dit is die persoon wat sy is. So ek eer haar net vir dit wat sy altyd beteken het in my lewe al, die pad wat ek al gestap het deur die jare, sy's altyd daar. Sy's altyd daar gewees vir ons en is kosbaar om in ons lewens te hê. En ek dink julle is ook baie dankbaar vir 'n pastoor soos Pastor Jenny wat so lief is vir almal van julle ook. So ja, ons sê net dankie vir haar ook. En dan vanmôre is dit vir my voorreg om die woord met julle te deel. En ek het iets wat ek glo die Here op my hart gelê het om met julle te deel. En ja, ek hoop dit gaan regtig, ek glo dit gaan vir julle iets beteken. So ja, ek dink ons gaan deur baie onstuimige, onsekere tye rondom ons. Dink niemand hoef dit vir julle te sê vanmôre nie. Ons hoor die hele tyd op die nuus, as jy die nuus kyk en goeders, daar's altyd die oorlog tussen Amerika en Iran, die oorlog tussen Rusland en Oekraïne en die invloed wat dit het op die petrolprys en
die ekonomie en al die goeders wat ons heeltyd rondom ons hoor, al hierdie stryd en hierdie probleme. En ons lewe in baie onsekere tye. Ek dink kan julle met my saamstem vanmôre. Ons lewe in onsekere tye en ek wil vir julle sê dat toe pastoor Jerry vir my gevra het om te preek, toe het ek ietsie gesien in my geestesoog wat ek glo wat ook profeties is, het ek eintlik hierdie anker gesien in my geestesoog. En ek glo dit is wat ons nodig het in hierdie tyd wat ons in leef. Ons het iets nodig om in ons sekere tye, in die storms van die lewe, het ons iets nodig om onsself in te anker. En ek glo dat op hierdie stadium in die lewe, ons sien alles wat mense aan vasgehou het, al die goeders wat vir hulle seker was, is besig om geskit te word. En die enigste ding wat ons kan anker, ons moet iets kry wat ons kan anker. En ek glo, daar's net een ding wat ons regtig in kan anker op hierdie stadium, en dis Jesus Christus. Maar wat ek vir julle wil deel vanoggend, die titel van die boodskap wat ek met julle wil deel vanoggend is, geanker in Jesus se liefde. Geanker in Jesus se liefde. En ek weet as ek nou sê liefde, baie keer as mense ons preek oor liefde, dan sê hulle, ag nee pastoor, nie nog 'n preek oor liefde nie. Ek het 'n nuwe openbaring nodig. Ek soek 'n nuwe revelation. Daar's iets nuuts wat ek wil hoor. En ek weet ons het al baie gehoor oor liefde, maar ek wil hê vanoggend dat ons moet 'n openbaring kry oor liefde. 'n Openbaring oor God se liefde, want ek weet dat dit is belangrik vir die tyd wat ons in leef. Vir die tye waar ons moet leef, moet ons 'n openbaring kry van God se liefde. En ek weet die Here gaan dit gebruik in julle lewe vanmôre om iets vas te maak en iets nuuts te doen en iets wat jou aan kan vashou in die tye waarin ons lewe. En ek weet in elk geval ook baie keer dat ons weet baie keer van ietsie, maar net omdat ons weet van ietsie beteken nie ons leef dit nie. En dit is kom ek glo dat hierdie is 'n belangrike boodskap vanmôre. So ek wil volgens vir jou vra, het jy die liefde van God? Nie ken jy die liefde van God nie, het jy al gehoor van die liefde van God nie, het jy die liefde van God? Is jy geanker in die liefde van God, die liefde van Jesus Christus? So ek wil vir julle lees 1 Korintiërs 13 vers 1 tot 3. En ek dink dis seker een van die bekendste verse wat ons al almal gehoor het. Maar kom ons lees dit net, want die woord is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard. So daar staan: al sou ek die tale van mense en engele spreek, en ek het nie liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal of 'n leidende simbaal geword. En al sou ek die gawe van profesie hê en al die geheimenisse weet en al die kennis, en al sou ek al die geloof hê sodat ek berge kon versit, en ek het nie die liefde nie, dan sou ek niks wees nie. En al sou ek my goed uitdeel en al sou ek my liggaam oorgegee om verbrand te word, opoffer, en ek het nie die liefde nie, dan sou dit my niks baat nie. En ek wil hê ons moet fokus op vers 1 en daar staan: al sou ek die tale van mense en engele spreek en ek het nie liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal of 'n leidende simbaal geword. So, ek wil hê julle moet hoor vanmôre wat hierdie vers sê. Hy sê al sou ek tale praat, al sou ek profeteer, al sou ek wonderwerke doen, al sou ek profesie kan doen, al het ek openbarings, nuwe openbarings, al het ek wonderwerke. En ek kan self alles weggee wat ek het. Ek kan myself opgee om verbrand te word en ek met ander woorde lyding oorgee aan lyding. En ek doen al hierdie goeders, maar ek het nie liefde nie. Dan is ek 'n klinkende simbaal. En hy sê eintlik daar, hy sê dit baat jou niks nie. Nie ietsie nie, dit baat jou niks nie as jy nie liefde het nie. So weer eens die vraag, het jy God se liefde vanmôre? Het jy God se liefde? En weer eens, ek vra nie of jy weet daarvan en of jy dit verstaan en of jy al baie gehoor het daarvan nie. Ek vra, het jy? Want dis wat die skrif sê, as ek nie dit het nie. En ek dink dit is wat ons moet weet vanmôre. Wat is hierdie liefde? Wat is hierdie liefde? Want ons almal dink ons weet wat liefde is dit nie so nie? Ons almal dink ons weet wat liefde is. Ek dink ons het al so baie gehoor van liefde, ons almal weet wat liefde is. En ons dink baie keer, selfs met 1 Korintiërs 13, dink ons dis die definisie van liefde. Maar ek gaan vanmôre vir julle sê, dis nie die definisie van liefde nie, dis die karaktertrekke van liefde. Dis hoe liefde optree. En as jy die res van 1 Korintiërs 13 gaan lees, dan gaan hy vir jou sê, dit is hoe liefde optree. Dit is hoe liefde dinge doen. Maar wat is liefde? So ek wil vanmôre vir julle sê, wat sê die Bybel? Wat sê die woord is liefde? 1 Johannes 4 vers 10 sê dit, hy sê, hierin is die liefde.
Nie dat ons God lief gehad het, maar dat hy ons lief gehad het, en sy seun gestuur het as versoening vir ons sondes. Hierin is liefde. So die boodskap sê dit so, hy sê, dit is die soort liefde waarvan ek praat. Dit gaan nie oor liefde waarmee ons God lief het nie. Nee, dit gaan oor sy liefde waarmee God ons lief het. En hierdie liefde het hy gemaak, dat hy sy seun gestuur het met 'n doel, om te sorg dat al ons sondes vergewe. So, dit gaan nie oor my liefde vir God nie. Dit gaan oor God se liefde vir my. En daar's 'n groot verskil in dit, want hier is iets wat ek wil hê julle moet weet vandag. Niemand is so lief vir jou soos God nie. Niemand nie. Nie jou man nie, nie jou vrou nie, nie jou kind nie. Niemand is so lief vir jou soos God nie. Daar's niemand wat so lief is vir jou soos God nie. Een keer was Joshua, toe hy baie klein was, toe was hy in die hospitaal. En toe hy in die hospitaal hy was nogal baie siek gewees. En ek onthou in daai oomblik was ek so desperaat dat hy moet gesond word en ek het in my desperaatheid, en ek dink as julle eerlik is, was julle ook al op daai plek. In my desperaatheid het ek eintlik amper vir die Here gevra, Here, gee nie om nie. Gee nie om dat my kind so siek is nie, en dit het my hart gebreek om my kind so siek te sien. En nie lank daarna nie, toe hoor ek eintlik 'n preek waar iemand sê, en hulle vra hierdie vraag, hulle sê, dink jy regtig dat jy is liewer vir jou kind as God? Dink jy regtig, jy is liewer vir jou kind as God? En ek het daai oomblik het my hart gebreek, want ek het besef dat net so lief soos wat ek my kind het, nog meer lief het God my kind. En hoe meer lief het hy my. En nie lank daarna nie, toe my kind was heeltemal gesond, dat ek het 'n openbaring gehad van die liefde van God. En dis wat die Bybel ook sê, Matteus 7 vers 11, hy sê, julle wat sleg is, en dis ons, julle wat sleg is, dan weet om goed aan julle kinders te gee. Jy weet, ek wil in my eie vermoë wil ek baie keer alles vir my kind gee, partykeer gee ons hulle te veel. Maar ons wil hulle alles gee wat ons kan, maar die Bybel sê eintlik, hy sê, hoeveel te meer sal jou Vader wat in die hemele is, goeie dinge gee aan die wat hom aanbid. Hoeveel te meer, en dit is wat God vir ons sê, hoeveel meer is hy lief vir ons, en hoeveel meer is hy lief vir ons kinders, as wat ons vir hom ooit kan wees. Jy sien, die Here is baie liewer vir ons, as wat ons ooit kan dink. Maar hier is ook iets anders wat ek vir julle vanoggend wil sê, is dat die oomblik wanneer jy 'n openbaring kry van God se liefde vir jou, dan ewe skielik gebeur iets met die manier hoe jy lief het. Want jy kan nie God se liefde ontvang en dieselfde bly nie. Jy kan nie God se liefde in jou lewe ontvang en iets gebeur nie binne in jou nie. Dit verander jou aan die binneste. En die oomblik wanneer jy dit ontvang, dan vergroot jou kapasiteit om lief te hê. God se kapasiteit om lief te hê is baie groter as wat ons kapasiteit ooit kan wees, maar wanneer ons sy liefde besef en ons het 'n openbaring van sy liefde, dan groei daai kapasiteit om lief te hê. So, ek wil eintlik vir julle dit vertel, want daar's 'n storie in die Bybel wat dit eintlik baie mooi beskryf, en ek dink dit is vir my een van die mooiste stories, die gebeurtenisse in die Bybel. En ons lees daarvan in Lukas 7. En hierdie storie gebeur waar Simon die Fariseer nooi vir Jesus vir ete by sy huis. En terwyl hulle by sy huis is besig om te eet, kom daar 'n vrou, die Bybel sê daar kom 'n vrou in die huis in wat 'n sondige vrou is. Okay, 'n sondares. Die Bybel praat van haar as 'n sondares. Nou, die sondares, hulle sê hulle vermoed dat sy was in prostitusie betrokke, en dit is wat haar lewe was. Sy was 'n prostituut, maar die Bybel sê dat wat sy gedoen het is sy het na Jesus toe gekom en sy het 'n bottel baie duur olie gekoop. En die bottel olie, hulle sê dit het 300 denarius gekos. Nou 300 denarius, dit is nou nie ons geldeenheid nie, dit werk eintlik uit, ek het gaan kyk, omtrent so 500.000 rand. 500.000 rand. Hierdie olie het sy gevat en sy het dit op Jesus se voete uitgegooi. En sy het gehuil en sy het sy voete met haar hare gewas. En sy het dit afgedroog met haar hare. Nou, ek dink julle kan hierdie prentjie kan julle sien. Dit is hierdie vrou, hierdie desperate vrou, kom na Jesus met hierdie offer en sy's besig om sy voete met haar hare te was en sy's besig om te huil. En die Fariseer wat daar was, hy sê daar so en hy dink by homself, en ek gaan dit nou vir julle lees. En ek dink kom ons lees dit, Lukas 7 vers 39 tot 48, is 'n stukkie maar volg dit, want soos ek sê, dit is een van die mooiste stories in die Bybel vir my. Daar staan, toe die Fariseer wat hom genooi het sien, sê hy by homself, hy het dit by homself gesê, hy het nie eers hardop gesê,
As hy 'n profeet was, sou hy geweet het watter soort vrou dit is. Ek dink ons ken ook almal sulke fariseërs, nee. Wat hom aanraak, want sy's 'n sondares. En vers 40 sê, en Jesus antwoord en sê vir hom, Simon, ek het iets om jou te sê. En hy antwoord, Meester, spreek. En hy sê toe, 'n sekere geldskieter het 2 skuldenaars gehad. Die een het 500 pennings geskuld en die ander een 50. En omdat hulle niks gehad het om te betaal nie, het hy dit aan al 2 geskenk. So hulle kon dit nie bekostig nie en hy skryf toe al 2 se skuld af. Sê nou, wie van hulle sal hom die meeste lief hê? En Simon antwoord en sê, ek veronderstel die een aan wie die meeste geskenk het. En hy antwoord hom, jy het reg geoordeel. En daarop draai hy na die vrou. Nou kan julle hierdie prentjie sien. Jesus draai na die vrou toe terwyl hy met Simon praat. Hy kyk na hierdie vrou en hy sê, sien jy hierdie vrou? Sien, en miskien is dit ook partykeer, ons sien nie. Ons hoor, maar ons sien nie. Sien jy hierdie vrou? Ek het in jou huis ingekom. Water het jy nie vir my voete gegee nie. Dan word dat daai tyd altyd die mense se voete gewas. Maar sy het met haar trane my voete nat gemaak en met haar hare van haar hoof afgedroog. Vers 45, 'n soen het jy my nie gegee nie, maar sy het, vandat sy ingekom het, nie opgehou om my voete te soen. Vers 46, met olie het jy my hoof nie gesalf nie, maar sy het my voete met salf gesalf, daai dierolie. Daarom sê ek vir jou, haar sondes wat baie is vergewe, want sy het baie lief gehad. Maar hy vir wie weinig vergewe is, het weinig lief. En ek sê vir haar, jou sondes is vergewe. Is dit nie een van die mooiste stories wat julle in die Bybel gesien het nie? Hierdie ware aanbidding wat sy gebring het vir Jesus. Jy sien, en dit is wat ek wil hê julle moet hoor vanmôre. Hierdie vrou, wat 'n sondares was, soos die Bybel haar beskryf het, het geweet dat sy baie sonde. Sy het geweet sy het baie sonde. En sy het geweet dat sy verdien, wat sê die Bybel is die loon van sonde? Dood. Sy het geweet dat al wat sy verdien is straf, al wat sy verdien is dood. Sy verdien niks anders vir nie. En sy het gekom na Jesus toe en sy het gevra, sy het gekom na Jesus toe met alles wat sy gehad het en sy het gevra net vir genade. Sy het net gevra vir God se liefde. Sy het nie gekom met pretensie nie. Sy het nie gekom en probeer iets voorgee wat sy nie was nie. Sy het gekom net soos wat sy was en sy het gesê, ek kom met alles wat ek is. En die fariseer aan die ander kant, hy het gekom en hy het vir Jesus genooi vir ete. Eintlik 'n plek van, jy weet mos, wanneer jy baie keer vir mense nooi vir ete, dan is hulle by jou huis. So jy's eintlik half in beheer. En hy het nie eers vir Jesus iets aangebied nie. Die Bybel, Jesus sê, jy het nie eers vir my iets aangebied nie. Jy het nie eers iets gedoen spesiaal vir my. En hy sê, hierdie fariseer het gedink, weet jy wat, ek is nie so groot sondaar nie. Jy weet, ek is nie dieselfde soos hierdie vrou nie. Ek is nie so sondige mens soos sy nie. Ek is nie 'n sondares nie. Inteendeel, hy het eintlik gesê, weet Jesus nie wat sy tipe vrou is nie. En die punt is dat hy sê, hy wat baie vergewe is, het baie lief. Nou dink ek baie keer wanneer ons dit hoor, dan dink ons, ja, mense wat baie sondes het, hulle is baie vergewe. Maar ons wat 'n bietjie sonde het, ons is net bietjie vergewe. En ek dink dit is partykeer hoe ons redeneer, maar wanneer dit kom by die liefde, by God se stelsel, is dit nie hoe dit werk nie. Sonde is sonde. Of jy een sonde gedoen het en of jy 1 miljoen sondes gedoen het, die straf wat jy verdien is die dood. En wat moet gebeur in ons harte is dat as ons besef dat ons is sondige mense en dat die Here ons vergewe het, dan moet ons almal eintlik baie dankbaar wees. Dan moet ons almal eintlik sê, weet jy wat? Ek is baie vergewe. Maar omdat ons nie baie keer weet ek is baie vergewe nie, omdat ek dink, jy weet, ek is nie so erg soos daai persoon of daai persoon. Ek het nie gedoen wat daai persoon of daai persoon gedoen het nie. Het ons nie soveel van God se genade ontvang nie. En omdat ons nie soveel van God se genade ontvang het nie, het ons ook nie soveel van sy liefde ontvang nie. Jy sien, en dit is die ding wat hierdie vrou verskillend gedoen het. Sy het geweet, ek is 'n sondares. Ek het baie sondes gedoen. Ek verdien om doodgemaak te word, maar ek ontvang God se genade, God se liefde. Al verdien ek dit nie, is dit wat hy vir my gegee het. En dit is wat 1 Johannes 4 vers 10 sê. En dit is wat hierdie hele vers oor gaan. Hierin is liefde. Hierin is liefde. Nie dat ons God lief gehad het nie. Dit gaan nie oor my wat in my liefde sê, ek is so lief vir God nie. Maar dat hy my lief gehad het, dat hy bereid was om sy seun te stuur, Jesus Christus, om te sterf vir my sondes. Hierin is liefde. En die punt is dit,
ons liefde is vaag in vergelyking met God se liefde. Ons gaan nooit die liefde, die kapasiteit van liefde, die liefde van God gaan ons nooit verstaan. En om het vir julle te verduidelik weer eens, wil ek met julle praat oor die disipel wat vir wie Jesus lief gehad het. Die disipel vir wie Jesus lief gehad het. Nou, is eintlik interessant, Johannes het die vers geskryf oor dit. En hy het Jesus se liefde geken. Hy is eintlik bekend as die apostel wat op Jesus se bors gelê het. Okay, hy het 'n baie intieme verhouding. Ek baie keer as ek dit gelees het, gedink, "Jessie, wat maak Johannes so spesiaal? Jy weet, hoekom kon hy so naby aan Jesus gewees het? Wat het hy gedoen wat anders was as die res?" En die Bybel eintlik sê dat hy is ook die een wat Openbaring geskryf het. Hy het die boek Openbaring geskryf en hy is ook, hulle wou hom tot dood veroordeel het en hy was op die eiland Patmos en hulle het hom probeer eers in olie kook. Maar hulle kon hom nie dood kry nie. En omdat hulle hom nie dood kon kry, te verbanne hom tot op die eiland Patmos. En dis daar waar hy die openbaring ook van Jesus gekry het. En eintlik openbaring is openbaring van Jesus. En weer eens, wat het hom so anders gemaak? Hoekom was hy die apostel van liefde? En dit is wat ek toe besef het. Hy het eintlik na homself verwys as die disipel vir wie Jesus lief gehad het. Johannes 21 vers 20 lees ons dit en hy sê, en Petrus het hom omgedraai en die disipel sien volg vir wie Jesus lief gehad het. Nou Johannes het dit self geskryf. Die een wat op die maaltyd op sy bors geval het en gesê het, Here, wie is die verraaier? So hy is die een wat geweet het, wie was tot die verraaier. En Johannes het na homself verwys as die disipel vir wie Jesus lief was. En dit was nie, mense dink as jy dit nou hoor, as jy dink, dis arrogansie. Maar dit was nie arrogansie nie, dit was omdat hy 'n openbaring gehad het van hoe lief Jesus hom het. Toe hy daai openbaring kry, toe kan hy van homself verwys as die disipel vir wie Jesus lief het. So, die vraag is dat weer eens, hoe lief het Jesus my? Hoe lief het hy jou? Weet jy vanmôre hoe lief het Jesus jou? Weet jy, ek dink nie ons weet hoe lief het Jesus ons nie. En partykeer raak liefde afgewater, dink ek, want daar's soveel definisies van liefde. Jy weet, ons sê byvoorbeeld, dat sê ek is lief vir koeksisters. Dan eet ek koeksisters en eet ek te veel koeksisters en dan kry ek maagpyn. En dan is ek nie meer lief vir koeksisters nie. Of ek is lief vir my hond en my hond maak my kwaad en dan is ek nie meer lief vir my hond nie. En ons lief definisies van liefde, selfs in die stories wat ons kyk partykeer, sê die man vir die vrou, ek is lief vir jou. Maar dan spring hy in die bed saam met haar, môre is hy nie meer lief vir haar. En die probleem is met al hierdie goeders is dat baie keer wat ons doen is dat ons vergelyk die manier hoe mense lief het met die liefde van God. Maar dit is nie dieselfde nie. Ons dink God se liefde is here today, gone tomorrow, maar dit is nie hoe God se liefde is nie. En dit is hoe menslike liefde is, maar nie God se liefde nie. En ek het een keer dat ek hoor iemand dit sê, hulle sê, there is nothing that you can do that will make God love you less. But there's nothing that you can do that can make God love you more. Daar's niks wat jy kan doen wat God se liefde vir jou kan verander nie. Sy liefde is konstant. Dit is konstant, maak nie saak wat gebeur in hierdie lewe nie, God se liefde is konstant, want God het ons lief, want hy is liefde. Hy het ons nie lief, omdat ons lieflik is nie. En ek dink dis partykeer wat ons dink God het ons lief, omdat ons lieflik is, omdat ek so goed is, omdat ek so mooi is, omdat ek dit doen of dit doen. God het jou lief, omdat hy liefde is. Liefde kan nie anders as om lief te hê nie, dit is God, en sy liefde is konstant. En dit is hoekom ons onsself, en ek glo, dit is hoekom ons onsself moet anker in hierdie liefde. Hierdie liefde van God wat seker is. Hierdie liefde wat nie feilbaar is nie. Hierdie liefde wat nie verander nie. Hierdie liefde wat nie eendag op is en eendag af is nie. Sien, ons liefde gaan op en af. Maandag, Dinsdag, Woensdag, en verander jou liefde. Maar God se liefde is konstant. En Johannes het dit geweet, en dit is hoekom hy gesê het, ek is die disipel vir wie Jesus lief is. Hy het hierdie openbaring gehad, hy het hom geanker in die liefde van Jesus. So, wil julle weet wat se verskil maak hierdie liefde in jou lewe? Want hierdie liefde maak 'n verskil in jou lewe, en ek wil dit vir julle wys weer eens uit die Bybel uit. Petrus was, julle almal onthou vir Petrus in die Bybel. Hy is die doener gewees. Okay, die een wat gedoen het partykeer voordat hy gedink het. En hy het altyd gespog oor sy liefde vir God. Dit is wat hy gedoen het. Hy was iemand wat altyd, hy was die een wat voor in die koor was. En luister wat het hy gesê op 'n stadium, Matteus 26 vers 33. Hy sê dit, Petrus kon dit nie meer hou nie. Klink dit soos ons partykeer.
Al hardloop almal weg en maak of hulle u nie ken nie, hoef u nie bekommerd te wees nie. Ek sal dit nooit doen nie. Ek sal dit nooit doen nie. Ek is liewer vir die Here as al hierdie ander disippels. Hulle almal sal U los, maar ek sal dit nooit doen nie. En ons almal onthou wie is die een wat Jesus verraai het. Hy is die een wat vir Jesus 3 keer verraai het. En die Bybel eintlik sê vir ons, as jy dit gaan lees, hulle sê die 3de keer toe hulle hom vra, ken jy vir Jesus? Toe vloek hy en hy sê eintlik, hy sê ek ken nie hierdie man nie. En hy hardloop weg. Klink dit vir julle soos iemand wat konstant is? Dit klink meer vir my soos iemand, eintlik sy naam Petrus beteken reed. En dit beteken is omdat hy so die hele tyd so gemaak het. Eendag is hy so, die eendag is hy so. Nou die verskil was, as ons gaan kyk, wie was die disipel wat by Jesus se voete was op die einde? Johannes. Johannes 19 vers 25 en 26 staan daar, die soldate was nie die enigste mense by die kruis nie. Jesus se ma en sy tannie Maria, wat met Klopas getroud was, en Maria Magdalena was ook daar. En toe Jesus sy moeder sien en die disipel wat hy lief gehad het, by haar staan, sê hy vir sy moeder, vrou, daar is u seun. Jy sien, die liefde van Jesus maak ons standvastig in 'n onstandvastige wêreld. Dit maak nie saak wat rondom jou gebeur nie, maak nie saak wat is die storms wat om jou woed nie, maak nie saak wat is die omstandighede rondom jou nie, dit help jou om stabiel te bly in 'n lewe wat onstabiel is. Soos ek gesê het, partykeer kom ons kerk toe op 'n Sondag, ons ervaar die Here se teenwoordigheid en ons is vol van die Here se liefde, maar Maandag by die werk, die oomblik as iemand ietsie doen, dan ewe skielik dan verander alles. Dan is daai liefde, voel daai liefde van my nie meer dieselfde as wat dit was nie. Maar wanneer ek geanker is in hierdie liefde van God, dan bly ek konstant. Nou met vir julle te verduidelik, ons was een keer op ons Witbrood, toe was ons vir shark cage diving, ek weet nie of een van julle dit al gedoen het nie. Maar ons was vir shark cage diving op ons Witbrood en nou moet ons daar op hierdie boot staan en jy moet jou wetsuit op die boot aantrek, maar die boot maak so. En jy probeer nou met alles, probeer jy nou hierdie wetsuit aantrek en terwyl jy dit doen, dan raak jy seesiek. Want jy gaan so. En toe sê iemand het vir ons een keer gesê, hulle sê as jy op iets is wat konstant is fokus, dan sal jy nie seesiek raak nie. En die punt wat ek wil maak is baie keer is dit presies wat ons doen. Ons fokus op al hierdie onstabiliteit rondom ons. Ons fokus op alles rondom ons wat verkeerd is, alles wat verander die heeltyd, alles wat heeltyd so gaan. Die eendag is dit so, die eendag sê hulle dit is gesond, die volgende dag sê hulle nie, jy moet dit nie eet nie. Die eendag sê hulle doen dit en die ander dag sê hulle nie, jy moet dit nie doen nie. En alles is onstabiel in die lewe, niks is meer seker nie. Alles wat ons gedink het is seker, is nie meer seker nie. En ons fokus op al hierdie onstabiliteit, maar dit is juist wat ons partykeer siek maak. Dit is juist wat ons partykeer moedeloos maak. Dit is juist wat ons partykeer onstandvastig maak, want ons fokus op dit wat onstandvastig is. Maar as ons gaan fokus op die horison, as ons gaan fokus op die liefde van Jesus wat altyd konstant is, sy liefde wat altyd konstant is, dan sal ons ook in hierdie lewe konstant bly. Ons sal geanker wees in die liefde van Jesus. Nou mag jy dalk vandag vir my sê, ja pastoor, maar wat help dit my? My lewe is in 'n gemors. My finansies is 'n gemors. My besigheid is besig om te sink. Hoe gaan hierdie goeders my help? Hoe gaan dit my help om te fokus op liefde? Ek weet, ek moet fokus op liefde, maar hoe gaan dit my help? Jy sien, weer eens wil ek jou herinner aan 1 Korintiërs 13 vers 8, daar staan, die liefde vergaan nimmer meer. Maar profesie, hulle sal tot niet gaan, tale, kennis, alles sal tot niet gaan, maar die liefde vergaan nimmer meer. Ek hou daarvan hoe die Engels dit sê, hy sê, love never fails. Love never fails. Nie partykeer nie, love never fails. En wanneer ons weet hoe lief God ons het, wanneer ons 'n openbaring het van God se liefde, dan glo ek, dan is mislukking nie meer 'n opsie. Ja, ek sê nie jy gaan nie foute maak nie, natuurlik, ons almal gaan foute maak. Maar as jy geanker is in die liefde van God, gaan daai liefde, as jy val, gaan dit jou optel. Daai liefde gaan jou anker, wanneer jy nie meer weet wat om te doen, jy gaan daai liefde jou anker en jy gaan weet wat jy moet doen. So maak nie saak wat jou omstandighede is nie. Anker jouself in die liefde van Jesus. En dan is oorwinning, glo ek, onvermydelik. En dis wat Paulus ook geglo het, Romeine 8 vers 37 tot 39. Sê hy hierdie woorde, en ek dink ons lees partykeer dit nie mooi nie. Ons hou van die eerste gedeelte. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars.
En ons stop daar. Maar hy sê, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Paulus het 'n openbaring gehad van God se liefde. En ek dink weer eens, hy is een van die apostels wat 'n groter openbaring gehad het as enige iemand. En ons het, laasweek het Pastoor Stef by ons gepreek oor hierdie woord, en hy het gesê, want ek is verseker, dat geen dood, of lewe, of engele, of owerhede, of magte, of teenwoordige, of toekomstige dinge, of hoogte, of diepte, of enige ander skepsel ons kan skei van die liefde van God, wat daar is in Jesus Christus, ons Here nie. Paulus sê, ek was deur storms, as jy Paulus se storie gaan lees, Paulus was paar keer vir dood gelos. Hulle het hom gestenig met klippe. Hy was in storms gewees waar die boot op 'n eiland geland het. Hy was op 'n plek gewees waar hy was paar keer amper dood. En 'n slang het hom een keer gebyt aan die hand en hy skud net die slang af en ek glo Paulus het so groot openbaring gehad van God se liefde dat ons lees partykeer daai en ons sê dat Paulus sê in al hierdie dinge glo dat niks gaan my van die liefde skei nie. En ons dink Paulus het dit gesê in desperaatheid en hy het eintlik net vasgehou en gesê ek kan nie meer nie. Niks gaan my skei van die liefde van God nie. Maar as jy dit lees, dan het hy eintlik gesê in oorwinning het hy gesê ek is oortuig niks gaan my skei van die liefde van die Here nie. Niks gaan my skei nie storms nie, nie al hierdie goed wat met my gebeur het nie, niks gaan my skei van die liefde van die Here nie. Maak nie saak wat gebeur in my lewe nie. En hy het dit nie uit moedeloosheid gesê nie, hy het dit in oorwinning gesê. En wat doen dit presies wat ons nou hoor wat hy gesê het? Dit anker jou. Dit is wat dit doen, dit anker jou in die lewe, dit anker jou op 'n plek waar jy nie ronddryf in die lewe nie. Die storms kan kom, maar ek is geanker in die liefde van God. Die teëspoed kan probeer, maar ek is geanker in die liefde van God. In Hebreërs 6 vers 19 sê dit baie mooi. Hy sê, hierdie hoop besit ons as 'n veilige en onbeweeglike lewensanker wat agter die voorhangsel vas is. Hierdie hoop is die anker, hierdie hoop, en hoop is nie soos die wêreldse hoop wat sê, dat ek hoop maar dit gebeur nie. Bybelse hoop is dat ek het 'n positiewe verwagting, dat iets goeds gaan gebeur. Pastoor Jenny vanoggend het sy gesê, toe sy hulle gegroet het sy gesê, hierdie gaan 'n goeie week wees. Ek het 'n positiewe verwagting vir hierdie week, want my hoop is nie 'n wêreldse hoop nie, my hoop is 'n Bybelse hoop. Want God is goed, God is lief vir my, en omdat God lief vir my is, weet ek, alles sal ten goeie meewerk. En ek wil afsluit met 'n storie wat ek gehoor het van 'n pastoor in Oregon. En hierdie pastoor in Oregon was genooi om by 'n psigiatriese hospitaal, ek weet nie wat so 'n pastoor sal daarvan om so na so 'n hospitaal toe te gaan nie, maar hy was genooi na 'n psigiatriese hospitaal toe om die mense daar te kom bedien, want niemand anders het niks reg gekry met hulle nie. En hulle sit in hierdie psigiatriese hospitaal en hy sê al wat hy hoor is mense wat grom. Ek weet nie of julle al sulke mense gehoor het nie. Okay, ek praat van mense wat demonies besete is en sulke tipe dinge. En dit is regtig baie erg gewees en niemand kon niks met hierdie mense regkry nie. Van hierdie mense het net daar gesit en hulle het rondgekyk en niks geweet wat eers rondom hulle aangaan. En hierdie pastoor gaan en hy probeer alles wat hy weet om te doen, maar hy kry niks reg nie. En in daai oomblik sê die Heilige Gees vir hom, ek wil hê jy moet 'n liedjie sing. En ek dink julle het al hierdie liedjie gehoor. Ek moet dalk nie vir julle sing nie, maar hy sê, Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so, little ones to him belong, I am weak but he is strong. Yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me. En hy sing hierdie liedjie, en die eerste dag lyk dit of niks gebeur nie. Die tweede dag lyk dit of niks gebeur nie. En in daai oomblik, terwyl hy hierdie liedjie sing, die volgende dag begin mense vry te word. Begin mense vry te word van al hierdie goeders wat hulle vasgehou het. Al hierdie goeders, hulle sê binne maande was daai hele psigiatriese hospitaal omtrent leeg. En baie van die mense is huis toe, ander mense is oorgeplaas in 'n ander saal in. So, ek weet vandag miskien, is jy nie in 'n psigiatriese hospitaal. Jy is miskien nie op daai plek waar jy miskien so desperaat is nie, maar in jou lewe is daar omstandighede. In jou dinge is daar in jou lewe is daar dinge wat jy nie weet, ek weet nie wat om te doen nie. Ek is op 'n moeilike plek, ek is op 'n plek waar ek in baie stryd is, of wat ook al jy deurgaan in hierdie oomblik in jou lewe. Vanoggend wil ek vir jou sê dat, maak nie saak wat gebeur nie, anker jouself in die liefde
van God. Dit is wat die verskil gaan maak in hierdie storms. En dan gaan ons almal wees soos wat dit sê, dit is tyd om geanker te wees in die liefde van God. Dit is tyd om op te hou fokus op alles rondom ons en te fokus op Jesus Christus en sy liefde vir ons. Kom ons bid net. Vader God, ek sê vir U dankie vanmôre vir elkeen wat hier so is, Here. Ek dank U, Here, dat U elkeen wat hier so sit, Here, die Bybel sê U ken hulle by die naam. U ken hulle by die naam. Here, U is nie 'n onpersoonlike God, 'n God wat distant is nie, 'n God wat ver is nie, maar 'n God wat naby is. 'n God wat lief is vir U kinders, Here, 'n God wat omgee vir U kinders, Here. 'n God, Here, die woord sê dat U is nie met ons stryd onbekend nie, Here. U is nie met dit wat ons deurgaan in ons lewens is U onbekend nie, Here. U weet elke liewe ding, Here. Here, die woord sê dat U tel selfs die hare op ons hoof, Here. Daar's nie 'n detail in ons lewens wat U nie ken nie, Here. En Here, my gebed is vanmôre vir elkeen hier. Here, soos wat ek bid, Here, ervaar ek U liefde vir elke persoon hierso vanmôre, Here. Here, U het 'n lief, Here, met 'n liefde wat nie met woorde omgeskryf kan word nie, Here. Dit is nie 'n menslike liefde nie, Here. Dit is nie net 'n gevoel liefde nie, maar dit is 'n diepe omgee, Here. Here, U sê, Here Jesus, toe U op die aarde was, het U gesê, you had compassion on the people. En ek weet, Here, dat vanmôre, Lord, you have compassion on them. Here, U is nie met hulle stryd onbekend nie. En ek wil vanmôre elkeen wat hier so is, hulle stryd, hulle probleme, Here, hulle omstandighede, Here, waar hulle in is, Here. Want ek bid vanmôre, Here, dat hulle elkeen in daai omstandighede, dat hulle dit net sal bring na U toe vanmôre. Dat hulle dit na U toe sal bring, dat hulle dit by U voete sal neerlê, Here Jesus. En Here, dat U nou in hierdie oomblik 'n ontmoeting met hulle sal hê, Here, op daai plek. Op daai plek, Here, dat U 'n ontmoeting met hulle sal hê. Here, ek weet daar's mense met gebroke harte. Ek weet daar's mense wat op die punt van moedeloosheid is. Daar's mense wat partykeer voel ek wil opgee. Ek het genoeg gehad. Ek kan nie meer nie. Maar Here, in die liefde vanmôre, gee vir hulle nuwe krag. Tel hulle op, versterk hulle, Here. En Here, bring U deurbraak en bring U oorwinning, Here. En ek dank U, Here, as gevolg van die liefde. En ek dank U, Here, dat U hulle anker in die liefde vanmôre. En ek dank U vir dit wat U doen in hulle lewe. En ek bid dit in Jesus naam. Amen. Pastoor Hannes, dankie, baie dankie. Want dit is waaroor dit gaan. En ons weet die Bybel sê, so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gegee het. Maar nou moet julle weet hoe lief het sy seun hom gehad, dat hy ja gesê het, toe hy iemand soek om sondes te vergewe. En dis ek en jy. As ons nie liefde het nie, het ons niks. Want hoekom praat jy in tale? Jou liefde vir God. Hoekom genees jy mense? Jou liefde vir God. Alles word gedoen uit liefde uit. En is dit nie een van die moeilikste dinge wat ons as mens vind nie? Jy vind dit moeilik om vir iemand lief te wees wat jou skade aan doen. En die Here sê, wat baat dit dat ons mekaar lief het, wat vir jou goed is? Jy moet jou vyand lief hê. Hy leer ons hierdie ding van liefde. En wat jy nou gesê het, Pastoor Hannes, van Yes, Jesus loves me, net daai song. Ons leer dit vir ons kinders van klein af. Het ons almal daai ding geleer. Nou is ons groot, what happened? Wanneer het Paulus het gesê, ek weet verseker. Jy kan nie met iemand stry wat klaar sy mind opgemaak het nie. So, wanneer gaan ons by daai punt kom wat ons sê, ek weet verseker, my Skepper leef. Want alles is anders te vergeefs, dan het ons godsdienst en nie verhouding nie. Want ons moet van godsdienst af vorder na verhouding toe. En ons gaan net aan, ek sê vanoggend vir Hannes, dit is soos in die dae van Noag, ons gaan net aan in hierdie redreis. En wat jy nou verduidelik het toe jy op die boot was, hulle gaan my in die eerste plek nie op die boot kry nie, want ek kan nie swem nie. So ek gaan nie vir die haie free meal gee nie. So, daai tipe van ding wat hy daar verduidelik het hoe die boot maak, né? Wat gebeur dan in 'n mens se middeloor, is jou ore, wat maak dat jy dan naar word, né? So as ons, het julle al gehoor, party mense sê, ek is nie 'n oggendmens nie. Nou wat gee jou die reg om mislik te wees as jy nie 'n oggendmens is nie? Wees dan 'n oggendmens, word een. Jy kan my 3 in die nag wakker maak, 12 uur, 1 uur, ek is presies dieselfde.
Ek het ook nie 'n oggendhond nie. Die knorrok is net aan hom vat. Ek sê vir julle vandag, Hannes, baie dankie. Mens kyk weer anders daarna, né? Stem julle saam? Mens kyk weer anders, want God sê, jy het my nie gekies nie, ek het jou gekies. So lief het hy ons. Maar ons dink ons staan alleen op hierdie wêreld. Ons staan nie alleen nie. Al is jy alleen, is jy nooit alleen nie. Want hy is met ons. Baie dankie. Ons het weer baie geleer vanoggend om te sien dat ons soms hierdie liefde bietjie agtertoe skuif. Want wat is die enigste rede hoekom jy skei nou deesdae in die hof? I fell out of love. Wel, waar was jy toe jy ingevel het? Dit is nie goed. Ons is so bo, onder hierdie kant, ander kant af en dink ons sê die reg. Dankie Here vir God se genade dat hy ons vergewe aanhoudend. En julle moet weet dat die woord ook sê dat mense gedink het en gesê het, veral Judas wat Jesus verraai het, gesê, kan hulle nie daai olifant vir die armes gaan gee nie. Hy het heeltemal die doel verloor en vergeet. En dit is ons nie maklik om mense in liefde te oordeel nie. Want die oordeel waarmee ons oordeel, sal ons geoordeel word. En ons is so vinnig om ander mense se probleme op te los, maar ons eie, jy weet presies wat jy in 'n ander ou se huis sal doen. Maar in jou eie, as jy werklik iemand liefhet, sal jy hom bewaar en beskerm. Jy sal hom nie uitklee nie. As Jesus ek en jy se sondes op hierdie skreen moet gooi, wat gaan jy doen? Dankie vir God se onvoorwaardelike liefde.